Goeie dag en baie welkom by hierdie oordenking. Ons gaan hierdie week saam op 'n reis om te verken hoe beleef ons geloofgemeenskap. Nou, Paulus het baie geskryf oor verhoudings en hoe om met mekaar te leef in verhouding en veral ook binne in die kerkkonteks. En een van die briewe wat hy geskryf het met van hierdie riglyne is Efesiërs en ons lees 'n gedeelte daarvan uit hoofstuk 5. Maak soos God gemaak het, want so maak kinders wat 'n liefdevolle vader het. Elke dingetjie wat jy doen moet van liefde straal. Dit is mos die voorbeeld wat Christus vir julle gegee het. Hy het ons so lief gehad, dat hy sy lewe tot ons voordeel gegee het. Hy het homself geoffer en God het die offer aanvaar as betaling vir al die skuld wat ons met al ons sondes gemaak het. Hiervan kan julle seker wees. As iemand onsedelik of vuil leef, of so graag ryk wil word dat hy van geld 'n afgod maak, is daar nie vir hom plek in die nuwe wêreld van Christus en van God nie. Wees baie versigtig hoe jy leef. Moenie jou lewens mors deur sonder 'n doel te leef nie, maar maak seker hoe die Here wil hê jy moet leef. Moenie te veel wyn drink nie, want dan verloor 'n mens beheer oor jouself. Laat jou hele lewe eerder deur die Gees beheer word. Sing en leer mekaar met liedere wat uit die psalms kom of ander mooi geestelike liedere. Sing met julle hele harte vir die Here. Moenie vergeet om altyd vir God die Vader baie dankie te sê vir alles nie. Doen dit omdat julle aan Jesus Christus behoort en hy julle in staat gestel het om dit te kan doen. Ons is in vandag se wêreld en tyd uitgedaag om werklik te glo dat verhoudings met ander gelowiges kardinaal is tot ons lewe met die Here. Iemand het een keer gesê, as jy Jesus begin volg, bring hy altyd nog mense saam. En ons is uitgedaag in 'n nuwe realiteit waar digitale koneksies die norm van ons dag is en ek wonder wat ons nog gaan ontdek en leer oor hierdie koneksies en verhoudings en hoe dit ons in-persoon verhoudings gaan beïnvloed. Maar hoe lyk ware vriendskap, familie wees, selfs kerk wees, geloofsgemeenskap in hierdie wêreld? Nou, geloofsgemeenskap is daardie beweging waarin jy jou lewe diep deel met saam met ander wat ook Jesus volg. En dis wat die disippels gedoen het. Jy deel jou lewe diep saam met ander mense terwyl jy op die pad is om Jesus te volg, terwyl jy besig is om te groei, terwyl jy besig is om getransformeer te word. En ek dink 'n goeie definisie hiervan vind ons in Matteus 18 vers 20, waar Jesus sê, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Nou, die Here is oral. So hoekom sê hy dan nou, as julle in my naam by mekaar kom, daar is ek? Ek dink wat hy bedoel is dat daar 'n nuwe kwaliteit en aard is wat tot stand kom as ons intentionaliteit van die verhouding rondom Jesus is. So dis anders as vriendskap. Dis anders as 'n sosiale klub. Dis anders as 'n taakgroep. Dis 'n plek waar ons ons lewens diep deel rondom Jesus. En hy op 'n besondere manier dan in ons midde is en in ons midde werk. En ek dink baie min mense ervaar hierdie vandag. Jesus het gedink verhoudings is verskriklik belangrik. Geloofgemeenskap is baie belangrik. As ons kyk na sy lewe, sien ons dat daar drie disippels was wat baie naby aan hom was. Die meeste van sy energie en tyd het in hierdie drie disippels gegaan, Petrus, Johannes en Jakobus. Hulle het ervarings gehad, tyd spandeer met Christus, wat die ander disippels nie gehad het nie. Dan was daar die 12 met wie hy sy lewe diep gedeel het en wat baie naby aan hom geleef het. En dan lees ons van die 72 wat onder andere die geselskap was, wat saam met hom getoer het en rondgegaan het in sy bediening en deel van sy bediening was. En dan lees ons oor die skare 'n paar keer in die skrif. En as jy so hoor net die beskrywing van hierdie verhoudings, skares, diep vriende, geselskap, dan hoor jy ook die verhoudings is verskillend van mekaar, die dinamika verskil in elkeen van hierdie groepe en verhoudings waarin Jesus gestaan het. En dit is belangrik om te weet
Dis nie dat die een beter is, reg, meer reg is as die ander en die ander is verkeerd nie. Almal is daar en almal is nodig. 1-tot-1 verhoudings, kleiner groep verhoudings, groter groep verhoudings. Dis ook belangrik vir ons lewe. Almal is belangrik vir ons vorming en die lewe te bring tot ons lewe. Vandag wil ek jou nooi om te gaan dink oor van die aard van die verhoudings waarin jy leef. Toe ek die oefening doen, toe besef ek, daar is een persoon wat ek my lewe mee deel, wat my diepste binneste, my vrese, my teleurstellings, my drome, my idees ken. Op 'n daaglikse basis praat ons daaroor. Ek het dan 2 baie goeie vriendinne, wat ook iets van daai binnewêreld van my ken. Ons spandeer gereeld tyd saam, het gereeld gesprekke. Maar dan het ek ook vriende wat in my lewe inkom, soms bietjie verder beweeg. Seisoene bepaal die aard van hoe daardie koneksies lyk. Ek het kollegas. Ek het familie wat ver bly in Namibië, die Kaap. Nou en dan kan ons mekaar sien en koneksies hê. Ek het 'n bediening waar ek my lewe op verskillende tye en plekke met ander deel. En ek het net besef die grootheid van hierdie wêreld waarna toe ek genooi word om te groei. Te groei in liefde, te groei in verhouding en te groei om Jesus te volg in hierdie verskillende verhoudings. En ek wonder hoe sou dit lyk as jy dieselfde tipe verhouding doen. As jy oefening doen, as jy die name en die verhoudings dalk wil neerskryf en oor hulle bid, dalk is daar iets spesifiek wat jy vir elke dinamika wil vra, elke groep vriende wat jy het, elke tipe verhouding, om dan te bid oor daai verhouding, daai persone, individue en ook dit wat jy nodig het op hierdie reis in jou verhoudings. 'N mooi dag vir jou. Here, dankie vir U liefde in ons lewe, verhoudings, dat ons ons lewe diep kan deel met U, maar ook met mekaar. En ons vra vir U genade om te groei in die verhoudings wat U oor ons pad bring. Amen.